ons op soek na ons seepkans. Weet jy waar dit is? Niemand weet nie. Dankie man. Daar is net een storie oor waar die naam vandaan kom nie. Daar is nog hulle 'n paar stories en ons het al 'n paar stories gehoor, maar my gunsteling is gedurende die oorlog daar was ons seepkans een van die min plekke met water met die Oranje rivier wat daar verby loop natuurlik. So ons seepkans. Wie skoon te maak, bietjie te skeer, hè? Ons seepkans. So ons het ons seepkans gekry. Dit bestaan wel. As jy gewonder waar dit is, dis op die border van Suid-Afrika in Namibia, so 200 km van Upington af. En is verskriklik mooi. Hulle sê hier in ons seepkans is daar zero crime. Kyk hierso. Ons is by die polisiestasie. Squeezing crime to zero. Ek gaan hulle glo. My naam is Rikus Kloete. Ek as 'n oorsiener hier op ons Rabakem. Ek hou baie van die natuur. En ons het voorheen hier met diere geboet, bokke en skaap en hy tipe goed. Hier is die traffic, hier is ook geen selfoonopvangs en al wat meer is. Dit is minder stil en rustig en hier word jy nie gepla van niemand of niks. Ek wil nie ryk wees hier, maar net gemaklik lewe.